Elkeen wat die vanmorgen hier kan wees en groet ons ook. En ja, dat ons rondom die woord kan sit. Die woord ons vanmorgen gaan stig, soos wat die Bijbel sê. Ons stig nie net mekaar nie, maar die woord stig ons. Die Here stig ons deur sy gees, deur die woord. Interessant wat Paulus vir Timotheus sê. Hy druk baie op Timotheus en hy sê vir Timotheus, maak seker dat dit wat jy vir die mense en vir die gemeente leer, dat het die regte leerstelling is. Moenie afdwaal nie. Gee die regte doktrine, gee die regte leerstelling. Moenie afwyk van die waarheid nie. En dit is wat ons die Here vra, dat die Here ons sal lei regtig, dat ons by die waarheid sal bly. Ek wil 'n bietjie met jou vandag gesels oor die berg van geloof. Jy gaan nou verstaan, die berg van geloof. So, Hebreërs 11 vers 1. Jy jou Bijbel het en jy wil saam gaan daar so, Hebreërs 11 vers 1, Hebreërs 12 vers 18, dit is net die volgende bladsy. As jy daar omgeblaai het, en dan gaan ons na Johannes 4 toe, en weer na Sagaria hoofstuk 4 toe. Hebreërs 11 vers 1, ons allemaal ken hierdie skrifgedeelte al uit ons kop uit, hy sê, die geloof dan is 'n vaste vertroue op die dinge wat ons nie sien nie, 'n bewys van die dinge wat, geloof is 'n vaste vertroue op die dinge wat ons hoop, een bewys van die dinge wat ons nie sien nie. So geloof, sê, ons kan nie sien nie. Geloof is eers geloof as jy een ding nie kan sien nie. As jy een stap in geloof neem, dan beteken dit, jy weet nie wat gaan die uitkomst wees nie, maar jy glo dit gaan goed wees. As jy een kans vat, dan vat jy een kans, jy weet nie wat gaan die uitkomst wees nie, jy het nie klinkklare bewys dat dit een sukses gaan wees nie, maar jy doen dit. Want jy glo, dit is die regte stap om te neem. Omdat jy, juist omdat jy kind van die Here is, en omdat jy glo, die Here help jou in jou besluitneming. Ek het eendag dat ek met oom Johan 'n bietjie gesels oor, wat is die wil van die Here? Hoe weet ons wanneer is die wil van die Here? En hoe moet ons vra vir die Here? As ons vra vir die Here, wat moet ek doen? Dan wag ons baie keer op 'n antwoord. En ons wag baie keer baie lang vir 'n antwoord. Ons kom nie tot 'n besluit nie, wat om te doen nie. En toe sê hy, maar as jy kind van die Here is, en jy die Heilige Gees in jou, dan moet jy kan optree, binne die oomblik, wanneer jy 'n besluit moet kan neem, wanneer jy die aksie moet neem, moet jy die besluit kan neem, en die Here vertrou, kan glo, dis die regte stap, dis die regte ding wat jy doen. Sonder om fisies te weet, dit is die regte ding. Dit is nou die flip van die coin, nie, David? Dit is die ding, as ek hom nie het nie, as ek nie die coin gehad het nie, hoe weet ek is die regte ding? Dis is moeilik nie, want geloof is 'n vaste vertroue, dis hoop, dis hoop op iets wat jy nog nie sien nie. Ons praat vanmorgen oor die berg van geloof. Hoekom is dit my thema? Hebreërs 12 vers 18, hoor wat sê Hebreërs 12 vers 18 tot vers 24, Hebreërs 12 vers 18 tot 24. Hy sê, want jylle het nie gekom by 'n tasbare berg nie. Jylle het nie gekom by 'n berg wat jy aan kan vat nie. En jylle het nie gekom by 'n brandende vuur en donkerheid en duisternis en storm en 'n basyn geklank en die geluid van woorde waarby die hoorders gesmeek het dat hulle geen woorde meer sou toegevoeg word nie. Hulle wou nie nog van dit hoor nie. So wat hy van praat is, hy sê, toe hulle daar so in die woestyn gekom het, toe kom hulle daar waar hy groot berg, dit is die plek waar God is. En daar waar God is, het allemaal gevrees en angst gehad, want net as jy die berg sou aanraak, nee, as jy die fysiese berg aanraak, het jy gesterf, as die dier om sou aanraak, het jy gesterf. Jy het nie gekom by 'n stem wat duidelik met jou praat, wat jy kan hoor, hier is Godse stem nie. Moses gaan sê vir die volk nie. Jy hoor dit nie. Marinda, so, jy hoor dit nie. Jy het nie gekom by so 'n berg nie, jy het nie gekom by 'n punt waar jy, toe jy by jou deur uitstap, toe is 'n donker wolke, en dis blitse, en die Here sê vir jou, Andre, hy sê, jylle kom nie by so 'n berg nie. So by watse berg het ons gekom? Hy sê maar vers 22, hy sê, jylle het gekom by die berg Sion, die stad van die lewende God, jylle het gekom by die hemelse Jerusalem, 10.000 engele, by die feestelike vergadering, die gemeente van die eersgeborenes, wat in die hemel opgeskrywe is, waarvan ons deel is, nee, ons het gekom by God, die regter van almal,
by die geeste van die volmaakte regverdiges, die wat alreeds in die hemel is. Hulle is al klaar volmaak gemaakt, hulle is die regverdiges. Hy sê, en julle het gekom by Jesus, die middelaar van die Nieuwe Testament, en die bloed van die besprinkeling wat van beter dinge spreek as Abel. Wat 'n beter boodskap het Jesus' bloed as die bloed van Abel? Wie kan vir my sê, wat het Abel se bloed geroep? Dink gou mooi. Ver? Uit die aarde uit geroep nadat Kain hom doodgeslaan het na God toe. En toe vra hy, die bloed het gevra. Waar is jou bloed? Die bloed het gevra, ek soek straf. Die bloed het gevra, straf my broer. Die een wat hierdie bloed laat val het, straf. Wat spreek die bloed van Jesus? Wat spreek die bloed van Jesus? Dit praat van redding, dit praat van genade, dit praat van vergifnis, van oorwinning. So dit het 'n ander boodskap. So die bloed van die dier en die bloed van Abel het spreek van iets, dis fisiese bloed, maar wat spreek die bloed van Christus? Hy sê so, met ander woorde, wat sê Hebreërs? Hebreërs sê, ons het nie gekom by die berg wat jy kan sien en wat jy kan aanraak en 'n stem wat jy kan hoor nie. Dit is soos Elia, nê? Elia het gekom daar by die spruit. Was dit by die spruit gewees? Toe het die engel van die Here gekom en die engel van die Here het vir hom mos water gegee om te drink en kos gegee om te eet. En toe drink en toe eet en toe slaap hy. En toe maak die engel hom wakker, toe sê jy moet eet en drink want daar wag vir jou 'n 40 dae se stap deur die woestyn. Waarheen? Na hierdie berg toe wat jy aan kan vat. Want daar wil die Here met jou ontmoet, daar wil die Here met jou praat. So wat het hy gedoen toe hy daar sou kom? Toe kom daar 'n aardbewing. En God was nie in die aardbewing nie. Toe kom daar vuur, God was nie in die vuur nie. Alles fisiese goed. Toe kom daar wat nog? 'N wind. God was nie in die wind nie. En toe kom daar 'n stilte. En toe sê hy, God is hier. God is in die stilte. Moses ervaar, die volk ervaar, as jy op hierdie berg is, dan verteenwoordig God homself deur tasbare dinge, sienlike dinge. En dit is hoe Elia dit ook ervaar en beleef het. Hy het God gekry op die berg. Daar waar die Here homself openbaar. Nou sê hy, maar ons het nie by dit gekom nie. Ons het gekom by die berg waar jy moet glo. Het gekom by die berg van geloof en dit is waar ek met jou wil gesels. Kom ons gaan na Johannes hoofstuk 4 toe, vers 19 tot vers 23. So hou dit in gedagte, Johannes 4. Dit is in die middel van die Ou Testament. Johannes hoofstuk 4 vers 19. Is jy daar? Johannes 4 vers 19. Toe Jesus by die Samaritaanse vrou kom, onthou jy mos, die Samaritaanse vrou was daar by die put gesit. Toe kom Jesus by haar aan. En die vrou sê vir Jesus, Here, ek sien dat jy 'n profeet is. Sy sê, ons vaders het op hierdie berg aanbid, daar in Samaria. En julle sê, dat die plek waar ons behoort te aanbid, is in Jerusalem. Weer eens 'n plek, né? Nee? Ons moet by die plek aanbid, in Jerusalem, geografiese area. Ons moet op die berg gaan bid. Hoekom aanbid ons op die berg? Want God is op die hoogste plek, God is op die berg. Hoekom Jerusalem? Want dit is God se plek, dit is God se mense se plek. Dit is hulle land, dit is hulle stad, dit is waar God is. So God is by die tasbare, volgens die Samaritaanse vrou. En toe sê Jesus vir haar vers 21, vrou glo my. Daar kom 'n uur wanneer julle nie op hierdie berg en ook nie in Jerusalem die Vader sal aanbid nie. Hy sê wat julle aanbid wat julle nie weet nie, ons gaan nie daarop ingaan nie. Ons aanbid wat ons weet want die saligheid is uit die Jode, ek gaan nie daarop uitbrei nie. In vers 23, hy sê maar daar kom 'n uur en dit is nou, van nou af, sê Jesus vir die Samaritaanse vrou, van nou af. Van nou dat Jesus Christus gekom het, het dinge verander. Van 'n tasbare berg na 'n berg van geloof toe. Daar
wanneer die ware aanbidders die Vader in gees en in waarheid sal aanbid, want die Vader soek ook mense wat hom so sal aanbid. So Jesus sê, die tastbare berg verander na die berg van geloof en die pad van geloof wat ons stap is 'n pad van die gees. Dis nie goed wat jy kan sien nie. Jy kan nie God aanraak nie. Jy kan nie God dalk met jou fisiese oë sien en met jou fisiese ore hoor nie, maar jy kan glo dat God met jou praat. Want God werk met ons deur sy gees. Want hy sê in vers 24, God is gees. En die wat hom aanbid, moet hom in gees en in waarheid aanbid. So met ander woorde, die wat hom aanbid, moet nie Jerusalem toe gaan. God is nie groter en sterker en magtiger in Jerusalem as wat hy in Brits is nie. Jy gaan nie 'n groter belewenis en 'n groter ervaring van God kry as jy bo op die Magaliesberg staan. God is bo op die berg presies dieselfde as aan die voet van die berg. God is presies dieselfde in Jerusalem as wat hy in Brits is of in put sonder water is. Ek glo natuurlik die Here is baie nader aan my as ek by die see is. Dan voel ek is nou geseën, man, die Here is hier, soos wat hy gesê het. Die Here is hier, is net grappender gewys. Maar die Here is nie daar meer as wat hy elders is nie, want die wat hom aanbid, moet hom in gees en in waarheid aanbid. Want Jesus het presies geweet, wat is die pad van geloof wat hulle van nou af moet begin stap. Hulle gaan nie meer by Jerusalem so seer kan uitkom nie. Dit gaan juist die plek wees waar hulle vervolg gaan word. Hulle gaan doodgemaak word. Deur die Jode, hulle eie mense. So die Here het vir hulle gesê, as julle moet wag om met my te praat en dat ek met julle moet praat en dat julle my ervaar en beleef. As julle moet wag totdat julle in Jerusalem is, die tyd gaan al hoe minder en kleiner word. Dan gaan julle my nooit meer kan ervaar en beleef nie. Jesus het ook geweet dat ek en jy is in die toekoms. En Jesus het geweet hoeveel van ons gaan Jerusalem toe kan gaan om met God te gaan praat. Wie van ons gaan op die berg kan gaan klim om te kan sê, vreeslik is God, heerlik is God, wonderlik is God. Niemand van ons gaan die geleentheid kry nie. Dit gaan beteken die evangelie van Jesus Christus, God, die God waarin Abraham, Isak en Jakob in geglo het, is net vir hulle wat in Jerusalem gestasioneer is. Met ander woorde, God word beperk tot 'n geografiese area. En die Here sê, daai tyd is verby. Die wat my aanbid, moet my in gees en in waarheid aanbid. Want my gees is onbeperk. My gees is nie binne 'n geografiese area vasgevang nie. So die wat my wil aanbid, moet vergeet van plekke, destinasies, en my kom soek, want ek is oral, deur my gees. Dis nie net die oë van die Here wat die hele aarde deurloop nie, maar God se gees is oral. Is dit nie wat Jesus gesê het? Hy sê, wanneer 2 of 3 in my naam vergaan, daar is ek nie. So wat wil die gees van die Here vanmôre vir ons sê? Die gees van die Here wil hê ons moet vanmôre weet en verstaan en besef, ons kan nie teruggaan na die tasbare berg toe. Na die plek waar ons kan vat en sien en hoor, hierdie is God nie. Ons moet kom by 'n plek waar ons in geloof kan weet en verstaan. Hierdie is God en hierdie is die plan en die wil van die Here. Wat bedoel ek? Nommer 1. Die berg van geloof beteken, nommer 1, daar is nie meer diere as sonde en slagoffer en hulle bloed as verskansing van die sonde nie, want onthou, dis wat die bloed van diere gedoen het nie. Die bloed van diere het sonde weggesteek. Dis wat die bloed van diere gedoen het. Want Hebreërs 10 vers 4 sê, hy sê die bloed van diere kon nooit die sonde van die mense wegwas nie. So wat gebeur het is, Jesus het vir sy disippels gesê, en vir hierdie Samaritaanse vrou gesê, en vir al die priesters en die leviete, het vir hulle gesê,
Ons moet wegkom van die fysische bloed en ons moet kom by die bloed van Jesus Christus. So die berg van geloof beteken om by die bloed van Christus Jesus uit te kom en nie te kyk na dierebloed en na offers. Goed wat ons prys gee, sodat ons God se guns kan wen nie. Ons moet kom by Jesus Christus wat Efesiërs 2 sê. Hy sê uit genade is julle gered, nie uit julle werke nie. Dit is die gawe van God. Dit is die bloed van Christus wat ons reinig van ons sonde. Nie werke nie. Hy sê, die berg van geloof beteken nummer 2, om nie meer 'n leier soos 'n Moses en 'n Josia te hê nie, maar om Jesus te hê, wat ons gaan uitlei uit die gevangenis uit en uit die woestyn uit. Jesus is die leier. En dit is my interessant hoe veral onder andere ons Suid-Afrikaanse volk redeneer. Ek hoor dit baie gereeld. Ons moet 'n leier kry wat hierdie volk gaan uitlei. En wat hierdie volk gaan vrymaak van Babylon. Ons moet 'n leier, ons moet 'n fisiese leier kry. Ons soek 'n Moses, en ons soek 'n Josia. Ek kyk hierdie week waar die klomp studente, hordes van hulle, arm so staan. Dialarei, dialarei, sal jy die boere kom lei, dialarei, dialarei. Ons soek 'n leier, wat ons kan kom verlos van die verdrukking. Ons soek 'n Moses. Ons soek 'n Josia. Soek ons goeie leiers in relevante plekke, verseker. Ons soek mense wat finansies reg kan bestuur, oom. Is mos. Ons soek mense wat kan staan vir wat reg en wat verkeerd is, wat weet wat die verskil is. Ons soek nie korrupte leiers nie, ons soek die regte leiers. Maar ons is nie in die posisie om te sê ons soek 'n Moses en 'n Josia wat hierdie volk van God, ons, wat die volk van God is, kom uitlei en kom verlos van die bose en van die vyand nie. Ons het nie gekom by 'n tasbare berg nie. Die een wat jou gaan verlos van die grootste verdrukking is 'n sielsverdrukking. En wie gaan jou verlos van 'n sielsverdrukking? Jesus. Jesus. Jy gaan in Suid-Afrika dalk bly en jy gaan in Suid-Afrika dalk dood gaan of in Amerika of in China of waar ook al, gaan jy sterf in verdrukking, maar jou siel gaan vry wees omdat jy die regte leier gevolg het. Jy het nie Moses, jy het nie 'n fisiese leier gevolg nie. Jy het Jesus gevolg. Dis nie 'n tasbare leier nie. Ons het nie gekom by 'n tasbare berg nie. Ons het gekom by Jesus Christus. En hy is die leier. Dit is hoekom Jesus gesê, die gees van die Here is op my onder andere om julle vrylating uit gevangenis te bewerkstellig. Jesus is die leier. Dis nie 'n leier wat opgestaan het soos 'n Moses en 'n Josia en die rigters wat opgestaan het en die mense uit ballingskap uitgaan red het fisies en hulle weer teruggesit het in hulle eie land nie. Jesus het gekom en hy het mense wat in ballingskap staan vrygemaak. Binne ballingskap het hulle vrygemaak. Jesus het gekom doen wat die profeet vir hulle gesê het, terwyl jy in ballingskap is, jy plant, jy gaan aan, jy lewe, jou gees moet vrykom. Dis belangrik. Jy het nie gekom by 'n tasbare berg nie. Jy het gekom by Jesus Christus. Hy is jou leier. Solank as wat ons gaan glo dat daar gaan 'n leier opstaan, solank is ons in 'n mate verward. Die derde gedagte, nie meer konings soos 'n Dawid en 'n Salomo en wat die weermagte gaan uitlei tot hulle oorwinning nie, maar Jesus as die koning van die konings. 1 Timoteus 1:17, aan die koning van die eeue, die onverderflike, onsienlike, alleenwyse God, aan hom alleen kom toe die lof, die eer en die heerlikheid. Wie is die koning? Wie is die koning? Die koning is Jesus Christus. Jy het nie gekom by 'n fisiese koning nie. Julle het julle hoop gesit op 'n fisiese koning en hulle almal het julle teleurgestel. Maar julle kom by Jesus Christus, aan die koning van die eeue.
Die vierde gedachte, jy het nie meer gekom by priesters, soos Eli en hoëpriesters, soos Aaron nie, maar jy het gekom by Jesus, wat ons priester en ons hoëpriester is. Jy het nie meer gekom by fysische priesters. Jy het nie gekom by 'n fysische berg, wat jy kan aanraak nie. Jy het nie gekom by 'n priester, na wie jy kan gaan, en jou laste aan hom kan openbaar maak, en om te dink, hy gaan jou laste dra nie, want volgens die wet kon hulle die laste van die volk en van die mense nie dra nie. Hulle kon nie. Iemand het eendag vir my gesê, ek kan nie verstaan nie, ek gaan na my geestelike leier toe, en ek gaan bely my sonde, en ek gaan laai my sonde af, dan kom ek daar weg, dan voel ek net so sleg, soos wat ek was, voor ek gegaan het. Hierdie las van my skouers af, gaan net nie weg nie. Toe sê ek, waar weet jy wat, jy sit jou las op die verkeerde priester se skouers. Jesus het gesê, ek is die priester, ek is die hoë priester. Neem my juk op julle, want my las is lig. My juk is sag, my las is lig. Bring dit na my toe, ek is die priester, ek is die hoë priester, wat vir jou ingaan voor die Vader, en gaan pleit vir jou voor die Vader, en jou saak vir jou gaan beredder, en as jy van my af wegstap, dan kan jy met vrede jou las by my lewe, want ek het gedeel met jou las. Toe sê ek, gaan sit net jou las op die regte priester, se skouers. Dis belangrik, want ons het nie gekom by 'n tasbare berg nie, die derde, vierde, vyfde gedagte is, ons het nie meer gekom by 'n berg of 'n tabernakel of 'n tempel waar God is nie, hoor mooi, maar God is daar waar vergaderings van die gelowiges by mekaar kom. Dis nie meer Jerusalem nie. Dis nie meer die berg nie. Dit is nie meer die tempel nie. Dis nie meer die tabernakel nie. Maar ons het gekom by die plek waar Jesus sê, wanneer twee of drie kan sê, hier aanbid ons Jesus Christus. Daar is ek. Hier is die Here. Kan jy aan hom vat? Kan jy hom raak? Hy is hier. Hy is hier in ons midde, nee. Hy is hier. Hy is hier. Nie omdat die plek reg is nie, maar omdat die hart reg is. Omdat die gees ingestel is. Jy het nie gekom by 'n tasbare berg nie, jy het gekom by die berg van geloof. Ek weet, die Here is hier. Ek weet het. En wanneer ek vanaand, môre, hierdie Bybel oopmaak, dan weet ek, die Here is met my. Ek weet die Here is hier. Nie omdat my plek reg is nie. En omdat die regte mense daar is nie, maar ek weet, deur geloof, God is hier. Die volgende gedagte, dit is nie meer Hebreërs of Israeliete, die Godse volk nie, sê Hebreërs nie, is nie meer die Godse volk, die Hebreërs en die Israeliete nie, hy sê, maar ons het gekom by 'n feestelike vergadering, die wedergeborenes, die ekklesia, die gemeente, ons het gekom by die kinders van die Here, ons het gekom by die liggaam van Jesus Christus, dit is waar by ons gekom het. Dit is nie net die Hebreërs wat uitverkies is nie, dit is nie net die Israeliete nie, dit is nou die Suid-Afrikaners ook, dis die Afrikaners ook, dis nou die Amerikaners ook, dis die Chinese ook, glo dit of nie. Almal is ingesluit, almal. Die feestelike vergadering sluit almal in, en dit is feestelik. Niemand is uitgesluit nie. Ons almal weet wat doen apartheid. Sit jou aan die ander kant van die lyn. Ons weet wat doen apartheid. Ons weet wat doen afskeiding, wegskeiding, een kant. Jy mag nie hier wees nie, jy moet hier wees. Ons weet wat doen dit. Daar's nie liefde nie, daar's nie vrymoedigheid nie, daar's vrees, daar's angs, daar's bekommernis. Ons is uitgesluit. Jesus kom en hy maak ons deel van, ons almal. As dit nie vir Jesus was nie, was ek en jy nie Israel nie. Deur Abraham het ons deel geword van die Israeliete. Ons is nie in die bloed Hebreërs nie. Ons is nie in die bloed Israeliete nie. Iemand het die dag weer vir my gesê, toe sê hy, maar ek weet, ek is 'n Jood.
Hy sê, want as jy baie ver terug gaan, so ek kom uit die oorspronklike bloedlyn, so ek is spesiaal. Is jy werklik spesiaal? Is jy werklik meer spesiaal, omdat jy uit die bloedlyn van 'n Abraham, 'n Isak en 'n Jakob kom? Toe sê ek, as dit die waarheid is, dan glo ons 'n halwe waarheid. Want dan beteken dit, ek is nie so spesiaal soos jy nie. Maar ons het gekom by die gesamentlike, die feestelike vergadering van die wedergeborenis van Jesus Christus. Dit is wat ons spesiaal maak. Nie my bloedlyn nie. Die Vader weet waar ek vanaf kom. Ek weet, ja, ek kom daar uit die Duitsers, ek dink is die Duitsers, of nee, die wat noem jy, die, wat amper daarom soos ons praat, die Nederlande. Ek weet, ek kom daar, my bloed lê daar om daar iewers, maar ek weet nie wat het voor dit gebeur. Ek weet nie waar my bloed vanaf kom nie. Ek weet seker, daarom van Adam af, maar ek weet nie wat van Abraham af kom. Ek weet, en dit beteken net, ek sal nie spesiaal kan wees nie. Maar hy sê, ons het nie gekom by so 'n bloedlyn nie. Ons het gekom by die feestelike vergadering van die wat gered is uit genade deur die bloed van Christus, waaruit ek geen aandeel het nie. Die Jode sê, ons is outomaties deel. En toe Jesus kom, toe sê Jesus vir hulle, julle is nie meer outomaties deel nie. As jy nie tot geloof in jou verlosser gekom het nie, is jy outomaties uitgesluit. Nie op grond van jou bloedlyn nie, maar op grond van die genade van die bloed van Christus. Die volgende gedagte, ons het nie meer goed soos, en ek wil nie, ons moet wyd kyk, ons het nie eers die teken van die kruis nodig nie. Ons het nie gekom by 'n tasbare berg nie, kind van die Here. Ek het nie hierdie ou kruis nodig nie. Ek doen nie afbreek aan die boodskap nie. Ek wil jy moet hoor wat ek sê. Ons het nie gekom by 'n tasbare berg nie. Ons het gekom by die berg van geloof. Ons het nie gekom by fisiese werke wat ons regverdig maak voor die Here nie. Die Here het vir Moses gesê, Moses, vat die salfolie en dan heilig en reinig jy die instrumente. En as ons dan nou gekom het by die berg van geloof, wat gaan my heilig? Wat heilig my? Wat bekwam my en jou vir die dienswerk van die Here? As ons nie gekom by 'n tasbare berg nie. Wat so olie gaan ons nou aansit? Die salwing van die Here, 2 Johannes, sal jou alles leer. Of is dit 1 Johannes 2? Is daar iewers? Sê ek ook nou soos daai wie Paulus, hy sê iewers staan geskryf, die salwing van die Here sal jou alles leer. Dis die Heilige Gees wat ons bekwaam maak. En dit is hoekom Sagaria 4 vers 6 sê, kom ons lees dit. Hy sê, toe antwoord hy en hy sê vir my, die woord van die Here het aan Zerubabel gekom. Dit was een van die leiers, toe die tempel herbou moes word, nee. Hy was een van die leiers, Zerubabel. Toe sê die Here vir hom, Zerubabel, leier, man van God. Hy sê, nie deur krag of deur geweld nie, maar deur my gees spreek die Here. In jouself voel jy onbekwaam. En jouself voel het vir jou, jy kan nie die tempel bou nie. Hy sê, maar ek gaan jou bekwaam maak. Ek gaan jou bekwaam maak deur my gees. So wat hy vir Zerubabel, wat hy vir die leier sê, is hy sê, leier, jy hoef nie staat te maak op jou abilities nie. Op jou skill nie. Alhoewel het belangrik is nie. Maar die Here sê vir hom, ek sal vir jou my gees gee. En my gees gaan jou bekragtig, jou die wysheid, die kennis en die insig gee. Die leierskapsvermoegie om mense in plekke te sit, wat dan al die bouwerke nie goed gaan doen. Hy sê vir hom, jy hoef dit nie te doen nie,
my gees gaan dit doen. Nie deur krag of geweld nie, maar deur my gees. Hoekom? Want julle het nie gekom by 'n tasbare berg nie, maar julle het gekom by die berg van geloof. So, ek glo dit is die aanmaning deur die Heilige Gees dat ons nie sal terugval na die tasbare dinge toe die kind van die Here. Om terug te val na die tasbare dinge, dan soek ons toch in 'n mate werk om onsself te regverdig voor die Here. Ons soek dinge wat kan betaal vir ons sonde. Ons doen dinge vir die Here en ons glo dit gaan ons regmaak voor die Here. Ons doen goeie dinge vir mense en ons glo dit gaan ons in die hemel kry. Ons doen dit. Ons soek die leiers wat ons sal verlos. En weet jy, ek het in Handelinge 17 het ek 'n ander ding gelees. Op 'n stadium toe kom Paulus in Efese aan. En toe hy daar kom, toe stap hy sê vir die mense, hy sê ek sien julle is baie gelowig. Want ek sien dat julle baie altare vir baie gode het julle opgerig. Baie altare. Hy sê maar ek sien tussen die altare sien ek een altaar waar daar staan aan 'n onbekende god. Dis waar daar staan. Dis waar ons is. Dis waar ons is in Suid-Afrika. Dis waar ons is as kinders van die Here. Om in Efese in te stap en nie die plek te claim vir die Here en 'n leier daarop te stel en al die duiwelaanbidders uit te jaag nie, maar om 'n altaar vir die Here daar te vestig. Hoor jy wat ek sê? Of het jy nou gemis wat ek sê? Om in Efese in te stap en te midde van al die afgodsaanbidders, midde hulle almal, 'n altaar vir die Here op te rig. Ons gooi, Paulus het nie gegaan, en almal se altare omgegooi, soos wat het in die Ou Testament gebeur het nie. Gaan kyk wat het die profete gedoen. Kyk wat het Elia gedoen. Jesus, jy nou praat van radikaal. Paulus stap in die Efese in, en hy sien, argumente onthalwe, hy sien 10 altare. Een van die altare aan 'n onbekende God. En hy sê, hierdie onbekende God wat julle nie ken, ek wil hom aan julle verkondig. Hy breek niemand se altaar af nie. Hy stap net en hy vestig 'n altaar vir die Here. Binnein, tussenin, al die ander altare. Jesus sê, julle is die lig van die wêreld. Julle is die sout van die aarde. Is die verskil. Jy het nie gekom by 'n tasbare berg nie. Jy gaan nie nou almal se altare gaan omgooi nie. Sê jy gaan 'n altaar vir die Here gaan bou. Dis wat jy moet doen. En dit het die verskil gemaak. Maar wat Paulus gedoen het, hy het nie 'n altaar gaan bou nie. Hy het nie klap op mekaar gaan sit en 'n wierookstokkie in die brand gesteek en gesê, "Right, van nou af gee ons 'n piesang en 'n appel en 'n stukkie vleis." Hy het nie dit gedoen nie. Maar hy het 'n altaar kom stig daar. Altaar van gebed, altaar van evangelisasie, altaar van waarheid, altaar van genade, altaar van die bloed van Christus, wat skoon maak en reinig en heilig van alle ongeregtigheid, altaar waar die Heilige Gees welkom is in mense se harte, en waar die Heilige Gees verandering bring in mense se harte. Dis die altaar wat hy daar gestig het. Dit was nie 'n tasbare altaar nie. Daarom soek ons nie priesters en predikante wat meer namens ons bid. Ons moet herinner aan ons sondes en aan ons geestelike pligte nie. Kind van die Here, hoor mooi wat ek sê. By die tasbare berg het die priester namens die volk gebid. Het namens die volk in die teenwoordigheid van die Here ingaan, het namens die volk geoffer, het namens. Die Here vermaan ons om nie terug te gaan na die tasbare berg toe nie. Om op 'n plek te kom waar ons nie afhanklik is van die predikant nie. Om vir ons te bid nie, om namens ons te bid nie, maar om self te kan bid.
om self te kan intree, om intercessors te word. Ons soek ook nie die huis van die Here in Kerkstraat, daar waar die Here met ons praat. Hoor jy wat sê ek? Die Here praat met ons in die kerk. En as ons uit die kerk het, is die stem van die Here stil. En as ons weer Sondag kerk toe gaan, dan praat die Here weer met ons. En dan herinner die predikant van my, jy moet jou sonde bely voor die Here, jou pad is verkeerd, dan bely ek my sonde, en dan gaan ek weer aan met my sonde. Jy verstaan, ons moet wegkom van die tasbare berg, ons moet kom by die berg van geloof, waar dit vir my precies dieselfde by die huis is as by die kerk is. Jy verstaan wat ek bedoel, geestelik gesproke. Die Here praat met my by my huis, net soos wat ek by die kerk met my praat. Ons soek ook nie tekens dat ons en ons alleen aan God behoort en ander volke uitgesluit is nie. En ons soek ook nie dinge waarin ons kan vasthou om te weet die Here heilig ons vir ons diens werk nie. Maar dat ons kan weet die gees van die Here is in ons en hy bekwaam ons om wanneer ons by mekaar te kom, byvoorbeeld, of wanneer ons by ons huis is, dat die gees van God in ons werk deur gawes en bedieninge. Dit is om nie te wees by die tasbare berg nie, maar om te wees by die berg van geloof. Daar waar God deur sy gees met ons praat, in ons praat, in ons werk, deur ons werk. Dit is die plek van geloof. My vraag vanmôre, en ek is besig om klaar te maak. My vraag is, as alles waaraan ons vashou, al die fisiese goed, sou wegval. Ek wil jy moet mooi hoor wat ek sê. As alles sou wegval, as die predikant sou wegval, as my werke sou wegval, as die kruis sou wegval, as die salfolie sou wegval, as die Bybel sou wegval, ek wil jy moet hoor wat ek probeer sê. As alles waaraan ons vashou sou wegval, wat gaan van jou geestelike lewe word? Wat gaan daarvan word? As jy nie meer die kruis het waarna jy kan kyk, wat jou herinner aan die kruisdood van Christus, wat gesterf het vir my sonde nie, as jy nie meer aan hom kan vaskyk nie, as jy in 'n heidense land kom, waar het glad nie toegelaat word nie, wat gaan van jou gees word? As daar nie meer een predikant is, wat vir jou preek en met jou praat, en jou herinner en jou oproep tot gebed, en tot 'n lewe in die gees, en oproep tot gawes en bedieninge, en jou attent maak om die stem van die Here te wil hoor nie, wat gaan van die kerk word? Iemand het eendag vir my gesê, die dag as hulle vir my sê, ek moet die kruis van my kerk afhaal, daai dag sal die duiwel los wees. Wat van as hulle dit vir jou kom sê? Wat gaan die verskil maak? As jy nie meer 'n fisiese kruis het nie. Wat gaan dit die verskil maak as jy nie meer 'n fisiese Bybel in jou hand kan hê nie? Ken jy al die woord so? Ek praat nie van elke sinnetjie in die Bybel. Maar ken jy so die beginsels van die woord? Die beginsels van verlossing en genade? Ken jy dit so? Dat wanneer hulle jou verbied om hierdie boek te hê, dat het so in jou hart ingeprint is, dat hulle God van jou af nie kan wegvat nie. Dat hulle verlossing van jou af nie kan wegvat nie. Wat gaan van jou word? Wat gaan van die kerkwêreld word as alles wat ons vanselfsprekend aanvaar, wegval? As daar nie meer aanbidding is nie. Wat gaan van ons word? Wat gaan van jou word? Gaan jy kan staan? Wat gaan van jou geestelike lewe word? Gaan jy verdiep in sonde, omdat nie meer iemand is wat vir jou sê, luister, dis sonde nie? Of gaan jy ingesteld het in jou gees hê? Die oomblik wanneer jy 'n ding doen of 'n ding sê of betrokke raak by 'n aksie dat jy weet hierdie ding is verkeerd nie. Ek het geleer om die gees te ken en sy stem en sy inspraak in my hart te ken. Niemand hoef vir my te sê dis reg of verkeerd nie, ek weet. As alles sou wegval, wat gaan oorbly? Gaan my geloof bly staan? Wie wat is die verskil? As jy gekom het by 'n tas, as jy nog aan die tasbare berg vat, heeltyd,
En die tastbare berg is niet meer daar nie. Gaan jy God en sy gees en sy seun Jesus Christus makkelijk kan verloon en mis in jou leven. David het gesê toe hy gesondig het, hy sê, Here, ek het so groot fout gemaakt in my leven. Hy sê, was my met die hyssopstinge, met die bloed, was my. Hy sê, maar neem die gees van my nie weg nie. Van die gees was die grootste oortuiger in sy leven. Die gees. David was voor sy tyd. Hy was afhankelijk van die priester en die hoëpriester en die leviet. En wie ook al nie. Ja, die profeet het van hom gesê, jy het nonsens aangeja. Die straf van die Here is op jou. Ja, die profeet was daar, het was nodig. Maar hy het in die binnenkant het hy geweet, wat is die waarde van die gees, die waarde van geloof. Want hy het alreeds gekom, al was het nog onder die wet, het hy alreeds gekom by die berg van geloof. Hy het al uit die realm van die tastbare uitgestap en by die plek van geloof gekom. Dis waar die Here ons wil hê. Dis die plek waar die Here ons wil hê. Die samenkomst van die gelowiges is een belangrike plek. Maar ek en jy moet in geloof kan staan. So God roep ons, soos ek glo hy vir Moses' ouders en vir Moses geroep het, en daarmee gaan ek afsluit. Hebreërs 11 vers 23. Hebreërs 11 vers 23. Ons praat oor geloof, alles draai vanmôre om geloof. Die tastbare en die ontastbare. Lewe van die gees, lewe van waarheid, nie die lewe van die fisiese, van die wet, en van dit waarna ons kan raak nie. Hebreërs 11 vers 23 tot 29, ek glo dit is waar die Here wil hê ons moet wees. Deur die geloof is Moses, na sy geboorte, deur sy ouers 3 maande weggestuur. Ouers, nommer 1. Deur die geloof, omdat die ouer geweet het, God het 'n plan met my kind, ek kan nie toelaat dat Farao hom vermoor nie, God het 'n plan met my kind, ek gaan nie toelaat dat Farao hom kom vat en hom doodmaak nie, ek gaan nie. Maar deur die geloof het sy ouers hom gevat en hom weggesteek. Kind van die Here, dit is die plek waar ons moet wees met ons kinders, om ons kinders weg te steek vir die lelik van die lewe. Ons is nie by 'n tastbare berg nie. Dit beteken nie om my kind in die huis toesluit nie. Sien wat ek bedoel nie. Jou kind moet in die wêreld wees, maar hy moet beskermd wees met waardes. En hy moet weet, in my huis is ek geliefd. My mense geef my om, dis my veilige plek. Dis wat my kind moet ervaar in my huis. Moses se ouers het hulle kind weggesteek van die wreedheid van die wêreldse leier. En vers 24, deur die geloof het Moses, toe hy toe nou groot is, het hy geweier om die seun van Farao se dogter genoem te word. Ek weier dat daar ooit oor my gespreek word. Jy's een met die wêreld. So Moses weier om deel te hê en hy het verkies om liewer sleg behandel te word saam met die volk van God as om 'n tyd lank die genot van die sonde te hê. Hoor jy kind van die Here? Deur die geloof het hy verkies om eerder sleg behandel te word saam met die volk van God. Hy het gesê, ek is eerder 'n slaaf en kind van God as om alles te hê en verwyder te wees van God. Vers 26, en hy het die smaad van Christus groter rykdom geag as die skatte van Egipte, want hy het uitgesien na die beloning wat vir hom wag. Christus is vir my meer belangrik. Die waarde wat in Christus Jesus is vir my meer belangrik as alles wat Egipte my bied. Alles wat Egipte my bied. Christus is vir my meer belangrik. En deur die geloof het hy Egipte verlaat. Deur die geloof het hy Egipte verlaat is om uit te kom onder die sonde, onder die genot van die sonde. Ek het Egipte verlaat omdat ek in God glo en omdat ek weet wat in die toekoms vir my wag. Daarom het ek Egipte verlaat. En deur die geloof natuurlik het hy die bloed van Christus
kom ons sê, hy het die bloed van die dier geneem, want hy het geweet sy verlossing, en die verlossing van sy hele volk, lê in die bloed. En Moses het daar vanaf het hy weggestap uit Egypte uit, en hy het gesien hoe God wonderwerk na wonderwerk na wonderwerk doen. Hy het geglo in God se onbeperkte wonderwerkende krag. Dis waarna hy geglo het. Hy het geweet wat lê vir hom voor wanneer hy Egypte se grens oorsteek. Hy het geweet wat wag. Het geweet. Maar hy het in geloof het hy gesê ek stap. Ek vertrou die Here. Die Here het my nie geroep om 'n gevangenis te wees in sonde nie. Die Here het my geroep om vry te wees. My verlossing lê in die bloed van Christus vir my en vir jou vandag. Maar ek en jy moet soos die ouers van 'n Moses regte besluite oor ons kinders kan maak, en ek en jy moet soos 'n Moses nadat ons opgegroei het, waarvan die meeste van ons hier is vanmôre, moet ons kan sê ek kies God, ek kies Christus, ek kies sy gees, ek kies om deur die geloof die Here te volg al kan ek fisies met my oë nie sien wat se waarde dit vir my gaan inhou hier op hierdie aarde nie. Want dalk hou dit nie vir my waarde in op hierdie aarde nie. Tasbare berg. Dalk hou dit nie vir my waarde hier nie. Maar Moses het gesê, ek is bereid om die kans te vat, want ek weet wat is die beloning wat vir my wag. Hy het geweet, die dag as hy hierdie gemeente van, ek weet nie hoeveel miljoen vat, honderde duisende vat nie. Het gaan 'n tawe pad wees. Hy sê, maar ek doen dit. Want ek weet daar is vir my 'n beloning. En my beloning gaan ek nie hier op aarde kry nie. Dis bad om te weet, nie. En toe sê die Here, toe hy so na Kanaan kyk, die beloofde land wat God vir Abraham beloof het, toe hy so na Kanaan kyk, toe sê die Here vir hom, jy gaan nie in Kanaan ingaan nie. Met ander woorde, jy gaan nie die beloning op aarde kry, jy gaan nie die tasbare beloning kry nie, jy gaan nie aan die tasbare berg daar vat nie. Jou beloning wag vir jou. En toe, wat doen die Here? Toe kom haal hy hom, toe begrawe hy hom iewers waar niemand van weet nie. Toe vat die Here hom en hy gee hom sy beloning, sy hemelse beloning. Sal lekker wees om eendag sy hand te skud. Groot heroes van die geloof, kom ons bid saam. Here, ons kan niks byvoeg nie, maar een ding weet ons vandag, U roep ons tot 'n lewe van geloof, om te lewe deur die Gees. En Here, vanmôre, Here, werk in ons mens wees. Here, werk in ons gees. Here, sodat ons nie afhanklik sal wees van dit waaraan ons kan vat, maar dat ons afhanklik sal wees van 'n vaste vertroue en 'n hoop en 'n geloof dat alles ten goede sal meewerk vir die wat in Christus Jesus is, vir die wat na sy voorneme geroep is. Alles sal ten goede meewerk. Gee vir ons geloof soos by die disippels voorgevra het. Here, gee vir ons geloof. Dit bid ons in Jesus naam. Amen. Amen. Ons sê julle wat saam met ons ingeskakel is, seën en vrede vir julle vir die week wat voorlê. En as jy bemoediging deur die week soek, elke môre 6:00 in die oggend, 6:15 in die oggend, daar is bemoediging vir die dag en die week wat voorlê, en ek glo die Here gaan jou daarmee seën en dat jou sal goed gaan. Vrede en blydskap.